Goeiedag almal, welkom by Nuuspot. Dit is Saterdag 20 Junie 2026 en hier volg die nuus. Die KwaZulu-Natalse hoof van die Valke, generaal-majoor Lesetja Senona, het Vrydag voor die Madlanga-kommissie getuig dat beamptes hom op 31 Januarie 2026 onder skoot gehou, uit sy kantoor gemarseer en geskort het. Sy skorsing hou verband met die diefstal van 541 kg kokain uit die Valke se Port Shepstone kantore in November 2021, nadat dit in Junie 2021 by die Houerdepot in Isipingo gekonfiskeer is. In 'n ander verwikkeling is die beplande inhegtenisneming van die hoof van misdaadintelligensie, luitenant-generaal Dumisani Khumalo en majoor-generaal Nozipo Madondo deur die ondersoekdirektoraat teen korrupsie opgeskort weens nasionale veiligheidskwessies voor die 30 Junie sperdatum van die anti-immigrasie optogte. Die hoofondersoeker, Dylan Perumal, het die beamptes opdrag gegee om nie hulself by die Brooklyn polisiestasie oor te gee nie, aangesien hulle deel is van die nasionale veiligheidsspan. Die nasionale woordvoerder van die nasionale vervolgingsgesag, Kaiser Kanyagu, het bevestig dat die lasbriewe opgeskort is terwyl die span voorberei vir die betogings. Die klagte hou glo verband met Madondo se gebrek aan veiligheidsklaring wat deur die geskorste inspekteur-generaal van intelligensie, Imtiaz Fazel, as 'n risiko uitgewys is voordat president Cyril Ramaphosa hom in Oktober 2025 geskort het. Oor na die howe, waar die polisiekaptein en ballistiese kenner Lawrence Magotlo op Vrydag deur die Pretoria Landdroshof op borgtog van R15.000 vrygelaat is. Magotlo word daarvan beskuldig dat hy forensiese bewyse gemanipuleer het om verdagtes te help om geregverdigde straf te vryspring in 2 moordsake uit 2018 en 2024. Intussen het geweld in Pietermaritzburg uitgebreek toe verskeie buitelanders Vrydag in die Jika Jou informele nedersetting aangeval en gejaag is na 'n betoging in die middestad. Die polisie het 'n moordondersoek geopen nadat 'n 29-jarige buitelandse man dood by die Sable Flats Manor woonstelle gevind is nadat hy na die rivier gevlug het. In reaksie hierop het die interministeriële komitee oor migrasie Vrydag die Lindela repatriëringssentrum in Kreersdorp besoek om die kapasiteit te assesseer voor die 30 Junie sperdatum wat deur die March and March beweging gestel is. Die minister van polisie, Firoz Kagalia, die minister van justisie, Mamoloko Kubayi, die minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Ronald Lamola, en die adjunkminister van binnelandse sake, Njabulo Nzuza, het gewaarsku dat diegene wat buitelanders intimideer in hegtenis geneem sal wees. Kagalia het gesê, die polisie het reeds sekere individue onder die organiseerders geïdentifiseer vir inhegtenisneming. Hy het bygevoeg dat die polisie vasbeslote is om teen misdadigheid op te tree en dat niemand die reg het om die reg in eie hande te neem nie. Op die politieke front het die sekretaris-generaal van die ANC, Fikile Mbalula, die provinsiale taakspan in die Oos-Kaap onder leiding van premier Oscar Mabuyane gevra om 'n hofbevel te respekteer wat hul struktuur as onwettig verklaar. Regter Vuyokazi Nonchembu het donderdag in die Oos-Kaapse Hooggeregshof in Makanda beslis dat die 40-lid struktuur ongeldig is na 'n aansoek deur die ontevrede lede Loazi Rotaya, Sinethemba Mpande en Nompumelelo Nzotwa. Mbalula het in 'n brief op 18 Junie gesê die Nasionale Werkkomitee sal die saak op Maandag 22 Junie bespreek. Hy het beklemtoon dat geen lid van die taakspan enige provinsiale aktiwiteite mag reël of verteenwoordig hangende verdere stappe nie. In Mpumalanga is 'n 36-jarige toergids Vrydag in die Masoi Landdroshof op borgtog van R5.000 vrygelaat nadat hy na bewering per ongeluk 'n 69-jarige Kanadese toerist doodgeskiet het. Die voorval het Woensdag aand plaasgevind tydens 'n bosbraai naby die Pabeni hek in die Kreer Wildtuin, wat deur die private maatskappy
Inkosi Destination Management Company gereël is. Die woordvoerder van die polisie, kolonel Mavela Masondo, het bevestig dat die gids van strafbare manslag en roekelose hantering van 'n vuurwapen aangekla word. In die streekhof in Wynberg het die ondersoekbeampte, Sergeant Sean Townsend, Vrydag getuig dat 2 van die 4 beskuldigdes in die gewapende roof van die vermiste Duitse toerist Nick Frieske kort na hul inhegtenisneming bekentenisse afgelê het. Frieske, wat 22 jaar oud is op 15 Februarie 2023 die laaste keer op Carbonkelberg in Houtpaai gesien. Die 4 beskuldigdes, Carlo Genantien, Van Roy Petersen, Melvin Genantien en Isham Fisher, ontken skuld op die aanklagte. Die regsverteenwoordiger, Rejan Maralak, betwis op Fisher se bekentenis op 24 Februarie en sy waarskuwingsverklaring 'n dag later volgens die korrekte polisieprosedures afgeneem is. Die staat het Vrydag in die Landdroshof in Bronkhorstspruit aangedui dat hy gereed is om met die bedrogverhoor van Louis Liebenberg, sy vrou Daisy en hul 7 medebeskuldigdes te begin. Die verdediging moet egter nog instruksies kry oor hoe die verhoor, wat 'n maand in die Hooggeregshof sal duur, gefinansier gaan word. Liebenberg is tans 7de op die waglys vir 'n bed in die Weskoppie Psigiatriese Hospitaal vir sy geestesondersoek. Die aanklaer het beklemtoon dat die staat gereed is om te begin, het sy in Oktober vanjaar of volgende jaar. In Brakpan aan die Oosrand word die 71-jarige Winnie Kloete sedert donderdag om 12:00 die middag vermis, nadat sy haar huis in 'n wit BMW X3 verlaat het. Kloete was op pad na die Mall at Carnival inkopiesentrum en het nie haar selfoon by haar nie. Haar dogter, Marlene Nel, het genoem dat haar ma in 'n tehuis woon en tekens van demensie toon. Sy het haar medisyne saamgeneem, maar het niemand by haar blyplek in kennis gestel dat sy beplan om weg te bly nie. In sportnuus het die Bulls se drome in die Verenigde Rugby Kampioenskap eindstryd in duie gestort, toe hulle Vrydag aand met 36-7 teen Leinster op Croke Park in Dublin verloor het. Leinster het vroeg die oorhand gekry met 3-J deur Tommy O'Brien, Rico Ioane en Jack Conan, terwyl Sam Prendergast en Harry Byrne die skopwerp behartig het. Vir die Bulls het Canan Moody 'n 3 gedruk wat deur Handré Pollard verdoel is, maar geokaarte aan Moody en Willie Leroux het die Pretoriaaners se taak bemoeilik. Die skeieregter Andrea Piardi en TV-skeieregter Matteo Leperini se beslissings, insluitend die weiering van Harold Forster se 3, het ook onder die vergrootglas gekom. Op die internasionale front sal die Amerikaanse adjunkpresident J.D. Vance nie meer na Switserland reis vir samesprekings om die konflik met Iran te beëindig nie, nadat nuwe gevegte tussen Israel en Hezbollah in Libanon uitgebreek het. Die ooreenkoms is voorheen afsonderlik deur president Donald Trump en sy Iranse eweknie Masoud Pezeshkian onderteken en deur die opperleier Mojtaba Khamenei goedgekeur. Volgens die ooreenkoms sou die VSA oliesanksies ophef en 'n $300 miljard heropboufonds ondersteun, sodat die straat van Hormuz heropen kon word. Die Amerikaanse senator Bill Cassidy het die besluit egter as die grootste buitelandse beleidsflater in dekades beskryf. Suid-Afrika het die memorandum van verstandhouding tussen die Verenigde State en Iran verwelkom, wat albei kante verbind tot 'n onmiddellike staking van militêre operasies. Die Departement van Internasionale Betrekkinge en Samewerking het gevra dat alle rolspelers die de-eskalasie respekteer en werk aan die heropening van die straat van Hormuz. Die departement het ook sy dank uitgespreek teenoor die bemiddelaars Pakistan, Oman en Qatar vir hul rol in die bereiking van die ooreenkoms. In die Verenigde Koninkryk is 'n 30-jarige man van Norfolk op borgtog vrygelaat tot 18 September nadat 'n 3-jarige seentjie in 'n krokodillok by Johnson's of Old Hurst dieretuin geval het. Die man word van poging tot moord aangekla, maar is as ongeskik vir ondervraging verklaar weens 'n geestesversteuring
nadat hy van sy versorger weggeglip het. Die kleuter het sy pelvis en arm gebreek nadat hy 4,5 meter ver geval het en hy is in 'n kritieke maar stabiele toestand in die hospitaal nadat die eienaar se vrou hom gered het. In Rome het die Italiaanse regering sterk gereageer teen die Amerikaanse president Donald Trump, nadat hy beweer het dat premier Giorgia Meloni by die G7-beraad in Evian-les-Bains in Frankryk gesmeek het vir 'n foto saam met hom. Die Italiaanse minister van buitelandse sake, Antonio Tajani, het sy beplande reis na Miami gekanselleer en die beweringe as ernstig en beledigend bestempel. Meloni het in 'n video gesê die beweringe is heeltemal oopgemaak en dat Italië nie smeek nie, terwyl sy ondersteuning van die Spaanse eerste minister Pedro Sanchez en die Italiaanse president Sergio Mattarella ontvang het. In die Demokratiese Republiek van die Kongo is 'n 6-jarige Ebola-pasiënt gevind en sy sterk aan nadat gewapende mans haar en haar ma uit 'n hospitaal in Butembo ontvoer het. Dr. Lubambo Maboko Gaston het bevestig dat die kind en haar ma 18 km buite die stad by 'n ander behandelingsentrum opgedaag het en dat haar toestand stabiel is. Die Wêreldgesondheidsorganisasie se hoof van noodgevalle in Afrika, Marie-Roseline Belizaire, het gesê 75 gesondheidswerkers het reeds Ebola opgedoen tydens die uitbreking wat deur die Bundibugyo-spesie veroorsaak is. Uiteindelik het 'n Amerikaanse federale regter, Dabney Friedrich, 'n aansoek van die voormalige president Joe Biden van die hand gewys om die vrystelling van klankopnames van sy memoir aan die Heritage Foundation te verhoed. Die opnames en transkripsies is deur die spesiale aanklaer Robert Hur ingesamel tydens sy ondersoek na Biden se hantering van geklassifiseerde dokumente vir sy 2017 memoir Promise Me Dad. Hur het besluit om geen klagte teen die 82-jarige Biden in te stel nie, maar het opgemerk dat hy geheueprobleme getoon het. Die regter het beslis dat die publiek se belang swaarder weeg as Biden se persoonlike privaatheid. Dit was vandag se nuus, net hier op Nuuspot, die tuiste van Afrikaanse stories agter die nuus.